Baie bly om hier te wees, meneer Speelman, by Friemersheim. U ken nou vir Johan Smit. Ons vier wat hier voor u staan het betrokke geraak by Helping Relief Poverty, wat 'n nuwe winsgewende maatskappy is. Ons het probeer na die omgewing se mense omsien en ons doen dit in 'n mate deur deel te wees aan kosvoorsieningsprojekte by Wolwedans. Maar so by so het ons 'n behoefte geïdentifiseer dat lees so 'n kritieke probleem by kinders is by skole. Toevallig op die 11de November, ek het dit weer net gaan kontroleer op die oggend TV-program, het hulle 'n koerantberig gehad wat weer net onderstreep dat 1/3 van graad 1 tot 3's kan nie lees nie. En ons het werklik 'n behoefte om lees te bevorder, want ons glo sterk dat lees lei tot kennis, lei tot vaardighede, lei tot werk, lei tot produktiewe jong mense. En wat ons dan nou vandag doen is maar 'n baie klein deeltjie, in die sin dat ons vertrou dat hierso is 'n basiese opvoeding wat lees aanbetref, maar ons wil graag vir elke leerder 'n boekie in die hand stop as sy eie, dat hy waarde kan vind uit 'n boek wat hy kan huis toe vat en wat hy kan lees. Ons deel dan ook, ons het 5 verskillende boekies wat ons uitdeel. Wel, elke kind kry een boek, so daar's 5 titels, kan ek maar sê, in dit wat ons gee. As kinders dan boekies wil uitruil, beteken dit hulle kan tot 5 boekies gelees kry as sy vriende genee is om boekies uit te ruil. Maar ons hoop regtig dat dit 'n leeslus sal ontwikkel vir die wat kan lees en die wat nie kan lees nie, ergens 'n motivering bied om daai stappie te gee om tog te leer lees. Ek is heeltemal oorweldig. Ek weet regtig nie wat om te sê nie. Jy weet, toe ons verlede week ons beplanning gedoen het, en ons het dit daar in Ruiterbos Lodge het ons beplanning gedoen vir volgende jaar, en ons fokus volgende jaar is op ons die ouers, die gesin. En ons het besef dat om ons ouers bymekaar te kry en om ons kinders te kry om in daardie leeratmosfeer, het ons besef dat lees gaan eintlik die hoofrol speel. En ons het toe verwys na meneer en mevrou Smit se betrokkenheid hier by die skool en wat hulle al reeds doen met die leesprojek, en met die is vir ons oorweldigend. Dit is net vir ons 'n meer 'n hulpmiddel om vir ons sê, hier is iets waarmee ons kinders oor hulle kan besig hou. Hier is iets wat ons sê, is nie net meer agter die rekenaar nie, maar ons het fisies nou 'n boekie waar die kinders ook kan lees. Ons waardeer dit regtig waar. Ons besef ook dat sonder lees is jou kind niks. Ek dink as ons geluister het nou aan die G20, daai waar hulle gesê het dat Suid-Afrika het 'n redelike agterstand in die grondslagfase veral. En dit is waar die basis gelê word, en dat lees speel 'n groot rol. 'n Kind kan nie eksamen skryf as hy nie kan lees nie. 'n Kind kan nie 'n vraestel beantwoord as hy of sy nie kan lees nie. Daarom, meneer, ons sê vir julle baie dankie. Namens Primus en Primêre Skool, ons sê vir julle baie, baie dankie. Dit is nie net vir ons kinders nie, maar dit is vir ons kind se toekoms. En ek sê altyd, as jy eendag groot is en jy gaan Kaap toe en jy kan nie lees nie, gaan jy nie weet wat staan op hy bord geskryf nie. Dit is so belangrik dat ons kinders kan lees. Baie dankie en ons waardeer dit regtig waar opreg, meneer. Baie dankie. Nou moet julle julle mooiste glimlaggie gee sonder enige sorgens, nee. Net mooi glimlag. Ons sal ons bes ook probeer daarmee. Kinders, as julle so van agteraf luister vir my, ons ou ooms hierso is aan het 'n organisasie Helping Relief Poverty. En om 'n lang storie kort te maak, ons wil vreeslik graag hê dat ons jeug moet kan lees, en ons probeer lees bevorder op 'n paar maniere. Nou, ons weet julle kry by die skool kry julle onderrig in lees, maar ons dink ons kan vir julle dalk 'n motivering gee om aan te hou lees en meer te lees, en vir ouetjies wat dalk sukkel, wat 'n boekie gaan kry in sy hand, dat dit hom of haar sal motiveer om te lees en die ding onder die knie te kry. So ons gee vir elkeen van julle 'n boekie. Dis jou boekie, dis nie die skool se boekie nie, dis jou boekie, en jy skryf jou naam binne-in. Maar die lekkerte is, daar's 5 verskillende boekies wat ons so uitdeel. So as jy 'n maatjie het wat 'n ander boekie het as jy en jy joune klaar gelees, dan kan jy hulle 'n bietjie uitruil. Maar so as jy tussen jou pelle deel, gaan jy in die volgende paar weke of maande 5 boekies gelees kry. So ons hoop dit help vir julle en ons hoop dit help vir julle lees en dat julle baie slim sal word. So lekker lees julle almal. Dankie juffrou. So baie dankie oom. Baie dankie oom. En dan gee ons vir die oom 'n graad 1 hande klappie. Kom ons deel dit uit.